Donderdag aand om 8:00 is dit weer tyd vir saamlag en praat hier op tussen ons. Ons gesels oor gelyke betalings vir mans en vroue binne die werksplek en op die sportveld. Vir die eerste keer van jaar is Banyana Banyana dieselfde betaal as Bafana Bafana vir 'n wedstryd en Geraldine Pelley is hier om vanuit 'n sportvrou se oogpunt te gesels. En dan kom bys gaan DJ Said vir ons hoe sy met yoga kinders kry om te ontspan en te fokus. Dis tussen ons Donderdag aand om 8:00 op Kyk Net en Kiek.